genade en vrede vir jou van God ons Vader en van die Here Jesus Christus ons Here. Welkom gemeente en sommer almal wat by ons inskakel. Ek weet as gemeente in Gobbels Hoop en die gemeente Gobbels Hoop wat ook inskakel, welkom aan elkeen van julle. Ons gaan vandag begin met ons Pinksterfees. Dit gaan ook hardloop van maandag tot vrijdag. Omtrent 8 minute video's waar ons bietjie getuienis van buite af gaan intrek ook om te sien hoe die Heilige Gees met die gawes besig is om te werk buite in die wêreld waar ons as kerk optree en waar ons as kerk leef. Elke Pinkster kan ons 'n geleentheid hê om te sien wat die uitstorting van die Heilige Gees in ons lewens doen. Baie keer praat ons oor die vrug van die Gees wat liefde, blydskap, vrede, vriendelikheid, lankmoedigheid, goedhartigheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing is. Maar ons wil hierdie jaar bietjie gaan kyk na die gawes van die Gees en hoe die kerk dan eintlik betrokke is en deel is en hierdie gawes uitleef. Ag, vandag gaan kyk na hoe die gawes van die Gees betrokke was in die Ou Testament, deur Jesus se bediening in die Nuwe Testament en dan deur gaan na ons toe as kerk vandag. As ons gaan kyk na die Pinkster, dan weet ons ook dat dit 'n Joodse gebruik was dat 50 dae na die Paasfees wat hulle gevier het, het almal dan na Jerusalem toe gekom en hulle die fees van die weke gevier. En juis gedurende hierdie geleentheid dan word die Gees uitgestort. So ons het nou Paasfees, onthou ons dat Christus gesterf het en dan 40 dae later wanneer almal na Jerusalem toe kom, dan word die Gees uitgestort en dan verander eintlik alles. Dis nie meer die fees van die weke nie, maar dis die uitstorting van die Heilige Gees en is die geboorte van die Christenkerk, soos wat ons dit ken. Ons gaan vandag 'n teksgedeelte lees om te fokus regtig op die gawes van die Gees. Kom ons gaan lees 1 Korintiërs 12. Vers 1. En wat die geestelike gawes betref, broers, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees nie. Julle weet dat julle heidene was, weggevoer na die stomme afgode, net soos julle ook al gelei is. Daarom maak ek julle bekend dat niemand wat hierdie Gees van God spreek, Jesus as 'n vervloeking noem nie, en niemand kan sê dat Jesus die Here is nie behalwe deur die Heilige Gees. Daar's wel verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees. En daar is verskeidenheid van bedieninge, en tog is dit dieselfde Here. En daar's 'n verskeidenheid van werkinge, en tog is dit dieselfde God wat alles en almal werk. Maar aan elkeen word die openbaring van die Gees gegee met die oog op wat nuttig is. Want aan die een word die Gees 'n woord van wysheid gegee en aan 'n ander 'n woord van kennis vanweë dieselfde Gees. Aan 'n ander weer geloof deur dieselfde Gees en aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur dieselfde Gees. Aan 'n ander werking van kragte, aan 'n ander profesie, aan 'n ander onderskeiding van die geeste, aan 'n ander allerlei tale, aan 'n ander uitleg van tale. Maar al hierdie dinge werk een en dieselfde Gees wat aan elkeen afsonderlik uitdeel soos hy wil. Nou in hierdie gedeelte kom sien ons dat daar verskillende goed duidelik gemaak word. As ons gaan kyk na 'n gedeelte uit Jesaja 11, dan word hierdie gawes van die Gees ook duidelik gemaak. Jy kan gerus gaan kyk in Jesaja 11 vers 1 en 2, dan sal jy sien daar word duidelik gemaak wat hierdie gawes van die Gees nog altyd was. Gawes van die Gees word ingedeel in die volgende. Dit is wysheid. Dit is kennis. Dit is raadgewer of raadgewing. Dit is moed of dapperheid, begrip, vroomheid tot God en aan die vrees van God. As ons gaan kyk na wysheid kan basies opgesom word dat dit nie net gaan oor kopkennis van iets nie, maar ook 'n hart vir iets. Soos iets dieper as net om kennis te hê van iets. Kennis wys daarop dat ons weet waar God in die wêreld betrokke is en ons tree op volgens wat die Gees vir ons gee. Kennis gaan eintlik daaroor die gawes wat ons baie keer van praat, as ons sekere kennisse het oor iets,
oor genesing, oor byvoorbeeld om sterk te wees in die gees, om verskillende tale te kan praat. Raadgewer is om altyd die regte keuse te maak en om altyd die regte besluit te maak volgens God se wil. Om moed of om dapperheid te hê is ook 'n gawe van die gees. Dit is om te sê ek volg God, maak nie saak wat in my pad staan nie. Ek is altyd dapper wees en altyd moed hou en altyd die pad volg wat God vir my gee. Ek sterk in my geloof. Ek sal nooit ophou nie. Dan om begrip te hê is eintlik maar ook onderrig, om 'n begrip te hê van die woord en van wie God is en dit dan oor te dra aan ander. Dit wil sê om 'n goeie begrip te hê is 'n gawe van die Gees. En dan vroomheid, nie vroomheid soos wat die wêreld dit sien om vroom te wees in jou denke nie, maar vroomheid gaan om onwrikbare wysheid en insig in God te hê en tot God, om geloof in God te hê om te sê maar ek werk en ek sien waar God te werk is in die wêreld en ek vat dan eintlik hande saam met God of ek loop saam met God op pad om afhanklik of vroom in hom te wees. En dan ook vrees van God is ook 'n gawe. Die vrees, nie die vrees wat die wêreld ons leer nie, maar die vrees in die dien van die Here. Nou as ons gaan kyk in die Ou Testament, dan kan ons sien dat hierdie gawes al waar is en dat die Gees op baie verskillende mense kom. Dink byvoorbeeld aan die Gees se gawe van wysheid. Dink aan konings. Koning Saul, dat hy weet hoe om al die manne bymekaar te kry om eintlik die eerste koning te wees wat mense kan volg. Koning Dawid en seker die wysste van almal, koning Salomo. Dan kan ons sien dat wysheid is wat in die Gees van God ook op sekere heersers en leiers kom om met wysheid God se volk te lei. Maar dan moet ons ook sê dat baie van hierdie leiers verloor hierdie gawe op 'n stadium. Dink byvoorbeeld aan Salomo wat al die vrouens trou en dan op die ou en die wysheid nie van God meer volg nie, maar die wysheid van die vrouens op die afgode om later die volk eintlik te lei weg van God af. Dink byvoorbeeld aan kennis, die profete soos Elia, Elisa, hulle wat presies weet wanneer om op te tree en die kennis van waar God besig om te werk het. Dat hulle presies weet waar om te bid vir genesing, waar om in watse tale te praat, waar om met krag op te tree. En dan tree hulle op en God is daar en hy versterk eintlik en hy werk deur hulle met die Gees. Dink byvoorbeeld aan die gawe van byvoorbeeld raadgewing. Wanneer Moses sukkel kom sy skoonpa Jethro en hy die gawe van raadgewing en hy sê maar stel vir jou ouens aan sodat hulle jou kan help. So binne in die Bybel in die Ou Testament kan ons sien dat elkeen van hierdie gawes is al betrokke en die Gees werk al deur mense. Dink aan moed en dapperheid. Dink aan Joshua, Gideon, Samson, die dapper manne, die sterk manne, dat hulle dapper is en dat hulle vir God volg, maar dat hulle ook op 'n stadium kom waar die Gees hulle amper eintlik verlaat en dan hulle nie meer die gawes van die Gees het nie. Gaan dink 'n bietjie daaraan dat die vrees van die Here, as ons dink aan vroomheid en vrees van die Here, dink ons aan ouens soos byvoorbeeld Abraham, Moses, wat alles los en vir God volg. En dan maak nie saak wat gebeur nie, aanhou om vir God te volg. As ons gaan kyk na die teksgedeelte Jesaja 11, daar sal 'n takkie uitspruit uit die stomp van Isaï en 'n loot uit sy wortel sal vrug dra. En op hom sal die Gees van die Here rus, die Gees van wysheid en verstand, die Gees van raad en sterkte, die Gees van kennis en van die vrees van die Here. En hy het 'n welgevalle aan die vrees van die Here, en hy sal nie reg spreek na wat die oor sien nie, en nie oordeel na wat die oor hoor nie. Gaan lees daai hele gedeelte in Jesaja 11, dan sal jy sien dat hierdie is 'n profesie wat wys na Jesus toe, dat die volle Gees en die volle gawes van die Gees op hom van toepassing is. Die wysheid, die kennis, die raadgewer, die moed, die dapperheid, die begrip, die vroomheid, die volging van God, die vrees van God, is alles in Christus. Dan moet ons vra, maar wat het eintlik hierdie gawes veroorsaak in die Ou Testament?
En hoekom hierdie verwysing na Christus in die Nuwe Testament? Die gawes in die Ou Testament wat gebeur het is, iemand sou 'n gawe gekry het as die Heilige Gees op hom gekom het. En dan wat sou gebeur het? Hy sou mense bymekaar gemaak het. Die mense sou gestroom het na daai persoon toe. Dink enige van daai persone wat ons nou genoem het. Mense sal stroom na daai persoon toe, want daai persoon weet iets van God, of God se gees werk in daai persoon. Maar dit is net vir 'n tydperk was dit daar, en dan is die gees eintlik weggeneem. En dan word hierdie voorspelling gemaak in Jesaja dat daar een sal kom en die gees van God sal op hom wees. En dit is Christus. Want die gees van God is nie net op hom nie, maar dit is in hom en dit werk deur hom. Hy is God self, hy is God se seun. Hy is volkome God en volkome mens. En daarom kan ons sien dat in Jesus se bediening mense word aangetrek tot hom toe. Jesus ontvang nie die gees by sy doop nie, maar Jesus is gebore met die gees alreeds teenwoordig in hom. Hy was van die begin af God en by God en self God. Ons sal sien dat as Jesus dan op 'n stadium in Lukas 4, as hy die teksgedeelte vat wat gelees moet word, dan lees hy Jesaja 61 wat eintlik dieselfde sê. Dit sê dat die gees van God het op hom gekom. Hy het al hierdie goed gedoen wat die gawes van die gees mense in die Ou Testament laat doen. Maar alles tesame. Hy was die wysheid van God. Hy was die raadgewer. Hy is die ene wat moed het, wat dapper is, wat kennis het, begrip het, vroomheid van God en die vrees van God. En dan kom doen hy dit vir die minste eintlik en vir die mense wat dit eintlik nie verwag het nie. En so daarom kom stroom mense na Jesus toe en hulle besef daar's iets in Jesus en dit is God self en dit trek mense aan. Gaan kyk byvoorbeeld in Jesus se bergrede as hy met die mense praat. Ons gaan weer die week na die goeders toe terugkom. Ons gaan lees Matteus 5. Wat sê hy dan? Wat is dit om geseënd te wees? Elkeen van daai geseënd is. As jy gaan kyk, kan jy sien dat elkeen van hierdie wys na die gawes van die Gees. Geseënd is die wat arm is van gees. Dit is om te sê die wat wys is, nie volgens die wêreld nie, maar wys is volgens God. Geseend is die wat soek na geregtigheid, die wat begrip het en kennis het. Geseend is die vredemakers, wat is dit? Dis die raadgewers van God, nê, wat die gees mee werk. Geseend is die wat vervolg word, dit is die wat moed hou en aanhou om vir God te volg, maak nie saak wat gebeur in hulle lewe nie. Geseend is die wat sagmoedig en barmhartig is. Dit is die ouens wat weet waar God werk, die kennis het. Weet waar God werk en optree deur sy gees om ander by te staan en ander te help. Geseend is die wat vroom is by God of vroom is in God en wat op die ou end vrees het vir die Here en nie vir die wêreld nie. Daar staan geseend is die wat afhanklik is van God. Julle sien dat as Jesus dan op die ou end ook aan die kruis sterf, die sewe kruiswoorde, asseblief gaan lees dit, is in die verskillende evangelies. Dan kan ons sien in sy kruiswoorde kom hierdie verskillende gawes van die Gees ook voor. Deur sy lewe wys hy dat die Gees deur hom werk en dat al die gawes betrokke is by hom, daarom word mense na hom toe aangetrek. Deur sy kruisdood betaal hy vir ons sondes. In sy lewe het hy geleef en die wet nagekom, so hy het die perfekte lewe vir ons geleef, waar die gees teenwoordig was. Hy betaal vir ons sondes en hy stel ons in staat ook nou om die gees te ontvang. En daarom as hy opvaar hemel toe, dan sien die belofte wat hy maak aan sy disippels, Handelinge 1 vers 8, julle sal die gees ontvang en julle sal my getuies wees. Dan word ons dan ook mede-eienaars van die gees wat in ons kom woon en vir ons die krag en die gawes gee om dan op te tree as liggaam van Christus, as kerk. Daarom as die kerk gebore word, is dit daai belofte wat Jesus maak aan sy disippels en hy sê, ek sal jou nooit in die steek laat, ek sal met jou wees tot die volëinding van die wêreld. Jesus deur sy gees leef in en deur ons. Sodat mense op die ou end ook aangetrokke moet wees tot ons, oor hoe ons lewe en hierdie gawes uitleef en die vrug uitleef. Julle sien dat as die kerk gebore word in Handelinge 2 en die gees word uitgestort, dan word daai profesie van Joël 2 vers 28 gespreek, ek sal my gees op alle vlees lê. Nie nou net op een of twee mense soos in die Ou Testament. Nie net op Christus die volkome, die een, die spruit uit Isaai nie.
Maar deur sy dood en opstanding kom maak hy dit moontlik vir ons wat hom aanvaar dat dit op alle vlees uitgestort word. Daarom kom sê die Nuwe Testament ook dat ons koning, priester en profeet is in ons eie reg deur Christus wat in ons en deur ons werk. In die gedeelte wat ons gelees het in 1 Korintiërs 12, sien ons dan dat die Gees gee aan elkeen verskillende gawes, sodat ons as een liggaam kan optree daar buite in die wêreld, sodat ons mense kan aantrek as kerk en as liggaam van Christus, soos Christus gedoen het in sy bediening hierso. Sodat ons op die ouend vir hulle kan vertel van Christus en hulle kan deel maak van hierdie liggaam. En daarom is hierdie gawes nie iets wat sal maak dat ons sal veg teen mekaar of ek's beter as jy nie. Daarom skryf hy aan die Korintiërs en sê, maar weet julle wat, dis een liggaam. As jy verder daai gedeelte lees, dit was die groot ding, dat gestry watse gawe is die beste. Dit gaan nie oor watse gawe is die beste nie, dit gaan oor waarvoor gebruik ons hierdie gawes. Ons as kerk moet hierdie gawes gebruik om ander ook toe te rus. Nou kan jy vir my vra maar, as die gawes dan in ons is en die Gees is oor ons uitgestort, hoekom moet ons nog kerk toe gaan? Ons gaan kerk toe en ons kom by mekaar as gemeentes om mekaar te herinner oor die goed. Ons herinner mekaar dat ons die vrug van die Gees het en dat ons moet optree volgens dit. Ons herinner mekaar dat die Gees is uitgestort en dat ons hierdie gawes moet uit. Ons bemoedig mekaar dat ons die gawe sal uitleef waar ons leef en dat dit is eintlik wat die kerk is. Om kerk te wees en nie kerk te gaan nie. Dis die verskil. Dis in die Ou Testament dan deur Jesus wat dit moontlik maak, die Nuwe Testament en vir ons vandag. Dat ons het nie net die Gees tydelik of net 'n oomblik nie. Ons het die Gees en die Gees in volheid. Efesiërs 1 praat daarvan dat dieselfde Gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is in ons en werk deur ons en doen eintlik hierdie kragtige dade. Dis nie ons nie. Ons moet onsself tot beskikking van God stel sodat sy kerk daar buite kan leef. Weet julle wat, ek is eintlik so bly vir hierdie lockdown tyd dat die kerk toe is. Want voordat het baie mense hoor sê dat, weet julle wat, dat ons kom kerk toe en dan die rede daarvoor is weer my petrol vir die week. Nee, beteen sissie, dit moet nie my petrol wees vir die week, dit moet my bemagtiging en dit my bemoediging wees, sodat ek kan kerk wees in die week vir ander mense. Ek moet nie net leef van sondag tot sondag en dit boodskap moet my weer dra nie. Die boodskap moet uitgedra word na buitenkant toe. Ek sê dit weer, die boodskap moet my nie dra nie. Die boodskap moet deur my uitgedra word na buite toe. Mag dit wees die werking en die gawes van die Gees in ons lewe. As ons hierdie week gaan kyk, gaan ons sommer 'n bietjie praat met onderwysers, ons gaan praat met dokters, ons gaan praat met dalk raadgewers in hierdie wêreld en ons gaan 'n bietjie vra oor hoe voel jy, hoe werk die Heer deur jou en in jou as kerk, daar by jou werk, maar dan ook in die samelewing, om bietjie te hoor en te sien hoe God aan die werk is, deel ons as sy kerk. God roep ons om met God en